Goeiemôre. My naam is Pastoor Pieter van Wyk. Ek groet jou uit 'n koue Bultfontein uit. O, dis koud hierso. Dis vandag die 26ste Mei 2025 en ek en my vrou sit hier in die sitkamer, probeer bietjie sonnetjie op ons kry. En ons gesprek het gegaan oor vertroue. Ons vertrou so maklik mense. Ons vertrou so maklik situasies. Ons vertrou so maklik goed wat ons vertroue al in die steek gelaat het. Maar as ons ons weer kry, vertrou ons dit weer. En of ons vertrou weer daarop. En dan kom die vraag my op, hoekom sukkel ons om regtig ons vertroue op die Here te sit? Hy is die een wat ons geskape het. Hy ken ons. Hy sê die hare op ons hoof is getel. Die Engelse Bybel sê it is numbered. So goed ken hy ons. Hy ken ons spierstelsel, hy ken ons senuweestelsel. Hy ken ons. Soos die Engels sal so sê, hy ken ons off by heart. Nou ek wil jou vanmôre bemoedig. En ek wil vir jou sê, vertrou op die Here. Dis die enigste vertroue wat sal geskied met geregtigheid en waarin jy jou antwoord gaan kry wat jy na soek. En daai vertroue op die Here het nie vrees in nie. So ek wil jou maar net vanoggend bemoedig. Vertrou die Here met alles in jou lewe. Hy sal jou nooit teleurstel nie. Baie groete vir jou. Ons praat weer spoediglik. Mooi bly hoor.